Oesters, afrodisiak en dans op stofpaaie. Deel 5. Na ons wynproe avontuur is ons weer op die paaie. Hierdie kere met die mooie musiek van Louis Fonsi en Demet Tewete, Ikem Bakulpa. Kyk, sy musiek smaak is amper so divers as wat sy persoonlikheid is. So van pas. Ons is gemaak in God se beeld. En ek glo hoe meer volwasse ons as gelowiges begin word, hoe meer sal ons God se beeld laat manifesteer hier op aarde. God se naam is 'n reënboog van kleure van wie en wat hy vir ons wil wees. Hy kan ons herder wees, ons versorg en vertroetel. Hy kan Jehovah Jireh wees, wat voorsien, wat altyd die planmaker is vir al ons probleme. Hy kan die vriend wees vir die eensames en hy kan wysheid wees. Hy kan ook die Here van die leerskare wees, wat soos 'n magtige warrior ons battles vir ons veg. Met my toergids Here het elkeen van sy verskillende diverse portefeuilles van menswees, het ek dit so geniet soos die wynproe. Die een oomblik maak hy internasionale besigheidstransaksies. Die volgende oomblik maak hy 'n bespreking vir ons middagete. Dan luister hy aandagtig en met deernis na my X-Files. Dan laat hy my skaterlag met sy emotion. En dan is hy 'n DJ van formaat wat 'n Grammy kan wen. ¿Qué pasa de mí? Hey, yeah. Tengo en esta historia algo que confesar. Ya entendí muy bien qué fue lo que pasó. Y aunque duela tanto, tengo que aceptar que tú no eres la mala, que el malo soy yo. No me conociste nunca de verdad. Ya se fue la magia que te enamoró. Y es que no quisiera estar en tu lugar, porque tu error solo fue conocerme. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Así, échame la culpa. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Ons ry na Mosselbaai vir 'n uitstapie in die grot. Hy het die oggend sy voet seer gemaak en alhoewel ek kan sien dat elke treukie wat hy gee is 'n treukie van pyn, dring hy nog steeds daarop aan dat ons gaan kyk na die pragtige see uitsig in en oor Mosselbaai. Deur om al die trappies op te klim, my hart breek vir hom vir elke treukie van pyn wat hy gee, net om te verseker dat ek die mooi see uitsig sien en kan waardeer. Kyk, ek dink hierdie foto is so baie werd. Hoe onbaatsigtig, onselfsigtig is dit nie? Waarvoor kan iemand meer vra? Ek sien hierdie prentjie van die ligtoring op pad onder toe. En ek onthou die aand voordat ons gevlieg het, het ek een van my gunsteling vrae vir God gevra. Here, wys my hoe lyk hierdie persoon se gees. Wanneer ek dit vra, het daar al reeds keer op keer die mees unieke prentjies in my gedagtes begin rondflits. Syne was 'n ligtoring. Ek het soos met die meeste geestelike oomblikke effens vergeet daarvan, totdat ek die prentjie gesien het van die ligtoring. En daar het ek weer 'n reminder gekry. Op pad kaart toe speel ek met die gedagte in my kop. Gaan ek dit nou vir hom sê? Wat as hy dink ek is totaal weird, crazy? Die mense het selfs gedink Paulus is mal. Met hierdie tipe van hardcore geestelike gesprekke, konsepte, idees en visies, is dit altyd vir my soveel makliker om dit te share op WhatsApp. Indien die persoon dink ek is heeltemal crazy, kan ek dit darm nie op hulle gesigte lees nie. Dis net makliker. Op hierdie punt het ek dadelik gedink aan Petrus wat op die water geloop het. Dag was dit nou vir my. Nou die tyd om die moeilike treukie vir treukie te gee. Indien my toergids Here net so pas ongeveer 100 moeilike treukies gegee het, kan ek seker maar een moeilike treuk gee. Hy het die lighuis kompliment ten volle embrace. Een van die oomblikke waar ek nog die veiligste gevoel het in iemand se teenwoordigheid. En ek het daarom nie gevoel mense dink ek is 'n mal soos wat hulle gedink het Paulus is mal nie. Handelinge 26 vers 24. Maar terwyl hy hom so verdedig, die hy is nou Paulus, sê Festus met 'n groot stem: "Jy is kranksinnig, Paulus. Die groot geleerdheid bring jou tot kranksinnigheid." Waters, your sovereign.
Ons gaan geniet 'n vroeë aandete. Hy bestel die wyn en dit kom vra hy, "Hoe proe dit?" Ek antwoord sonder om te dink, "Baie lekker, dankie," en hy begin te skaterlag. Hy het gehoop ek overanalyse die wyn. En ek lag saam. Van al die mense in my lewe wat al vir my gesê het, moenie alles so overanalyse nie. Moedig hierdie een my eintlik aan om die wyn te overanalyse. And it feels like home. Dit was een van die lekkerste, mees vrymakendste slukkies wyn wat ek nog in my lewe gesluk het. Daar het 'n swerm voëls laag gevlieg, net bo kan die seelyn, tot diep in die oseaan. Ek wens nou, ons het dit getime, hoe lank die voëls gevlieg het. Ek skat seker vir so 15 minute lank. Dis so lank dat die swerm voëls gevaar het om te vlieg. Dit was baie vreemd. Verseker een van die grootste swermvoëls wat ek nog ooit in my lewe gesien het. En nou in hindsight, dink ek. Ek wonder, was dit dalk 'n teken? 'N manifestasie van God se oorvloedige blessings, soos die kwartels in die wildernis met die Israeliete. Nommer 11 vers 31. Toe het 'n wind van die Here gekom, uitgevaar en kwartels van die see af oorgedrywe en op die laar gestrooi, omtrent 'n dag reis hier en omtrent 'n dag reis daar, rondom die laar, en hulle was omtrent 2 el bo kan die grond. 2 el is ongeveer 1 meter, so kan jy jouself net indink, 1 meter hoë kwartels, voeltjies, hoe wow is dit? En die kwartels was die Israeliete se beloning bo op hulle daaglikse manna. Is dit wat die naweek was vir my? Die kwartels, die uitbinderigte, oorvloedige blessings van God af. Na aandete, dit was die enigste ete wat ons eie disse bestel het, maar toch het ons weer eens op precies dieselfde eie disse besluit. Selfs met die slaaikeuse, dis net cool. Geen Bybelse vergelykings met hierdie ene, dis net 'n lekker, romantiese hartjie observasie om te maak. Ek sien my toergids here maak 'n unieke teken op hierdie punt na die kelner. Dis nie 'n check please nie. Ek dink dit moet seker een of ander Europese teken wees, ietsie voor my tyd. Ek kies om dit net te laat slaai en niks daaroor te vra nie. Totdat die kelner ook met vraagtekens kom oor wat die tekens beteken wat hy wys. En hy lag en sê, "Bring 'n kombersie vir haar, want sy kry koud." Hoe sweet is dit nie? Hoe is dit nie die toppunt van 'n ware heer, 'n ware gentleman nie? Weereens is dit net daardie aandag faktor. Ek het een keer die boek Captivate gelees, waarin die persoon geredeneer het, dat die basiese behoeftes van 'n man is, am I enough? I.e. am I rich enough? Am I smart enough? Am I manly enough? En van die dames het die skrywer geskryf, ons basiese behoeftes is, sien my raak. Dis hoekom God aan Hagar verskyn het in die wildernis, en Hagar het die plek genoem Lahai-roi, die Here wat raak sien. Mag ons daagliks aan mekaar se basiese behoeftes voldoen en volbring. Ons ry terug na die plek waar drome manifesteer, Ouwaai. Terwyl ek sien hy speel met die knoppies op die stuurwiel, en net daar begin Rachel Platten I'll Stand By You te speel. Ek sê dramaties, weer eens vir die soveelste keer in naweek, "Oh, wow!" En hy vertel, as hy dit op die radio self stel, dan is ek te nieuwsgierig en dit moes 'n verrassing gewees het. Toe het hy uitgefigure hoe om die liedjie te vind, weer op die stuurwiel. Weer eens voel ek soos Lahai-roi. Hy ken my gunsteling alles. Die volgende video sal binnekort volg. Your empty hands in mine, and scars, show me all the scars you hide. And hey, if your wings are broken, please take mine till yours can open too, 'cause I'm gonna stand by you.